Here Jesus Christus, Abba Vader, Heilige Gees, ons wil vir U dankie sê waar ons met hierdie reeks nou gaan begin, Here. Waar ek so oneindig opgewonde is oor alles wat voor lê. Hierdie toer wat ons gevat deur Genesis en waar ons verseker verrykte mense gaan uitstap hier, so goed wat ons nooit eers geweet het nie, of goed wat half logies was, maar ons het dit net nie raak gesien nie. Here, dat ons ook dan so verryk word, dat ons nuwe wesens kan wees in U, as gevolg van hierdie wat ons gaan leer. So Here, ek wil vir U sê, seën ons asseblief, seën dat die woorde wat ek sê, uit U uitkom, uit U hart uitgespreek word, Here, om sodoende die harte van elke gemeentelid aan te raak, en elkeen daar buitekant wat dit hoor. Here, dat ons verhouding met U kan verdiep en vernuwe, op 'n manier wat dit nog nooit voorheen gedoen het nie. So Here, ek vra vir U, gaan saam met ons elkeen, behoed en beskerm en bewaar ons, en Here, sit die helm van verlossing op ons kop, dat ons brein kan oopmaak, sodat ons 'n spons is wat hierdie inligting wil indruk, sodat die brein ons harte kan verander, sodat ons nader kan kom aan U. So Here, ons vra dit in U grote naam alleen. Jesus se kinders sê, amen. Ok, ek glo almal verstaan waaroor Pinkster gaan. Ek dink dit is 'n nuwe konsep, nie? Almal van ons is al deur Pinkster, ons gaan nou weer waaroor praat, maar ek wil net begin met hierdie gedeelte so. Ek glo as jy jou Bybel al 1 of 2 keer gelees het, sal daai dadelik uitspring en jy moes jy dit opgetel het. Johannes 1 vers 1. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was self God. So ek wil gou iets verduidelik rondom hierdie reeks. As jy enigsins voel jy wil jou geestelike lewe, jou verhouding met God verdiep, moet dit asseblief nie mis nie. Ek nooi jou elkeen uit. Ons sê altyd, ek sal aan die einde sal ek jou kollekte teruggee, as dit vir jou iets beteken het nie. Maar asseblief julle, dis van maandag tot vrydag, 6:30, of 7:30 tot 7:30 elke aand. En kom, maar ek sê vroegtydig, ek gaan vir julle papier gee en ek gaan die goeders gee wat jy nodig het, maar bring 'n pen saam, bring highlighters saam. Ons het sulke tafeltjies wat jy kan neersit, wat jy kan skryf op. Want ek gaan vir jou goeders leer wat jy nog nooit geken het nie. Wat jy nog nooit raak gesien het, of al het jy dit raak gesien, het jy dit nie opgelet nie. Want ek het daar gesit, ek met iemand gepraat na die tyd, dan dink ek by myself, jy's nou, ek weet nie hoeveel jaar in hierdie bediening, en hoe het jy dit gemis? Hoe het jy dit nie geweet nie? Dit het regtig ek was so opgewonde geweest, ek het gister 'n migraine gehad, wat ek het gedog gaan dood. En dis as gevolg van hierdie, want ek weet, daar is soveel goed wat ontsluit gaan word hierso. Johannes 1 vers 1 skakel 100% in by Genesis 1 vers 1 wat sê, in die begin het God die hemel en die aarde geskape. En ek praat altyd van hierdie goue draadjie wat deur die Bybel loop, en vanoggend gaan ons net 'n inleiding doen vir die week se goeders. En dis daai hele gedeelte van hoe alles met mekaar verbind is. En jy sal nie glo hoe Genesis 1 en 2 by Openbaring 21 en 22 aansluit nie. Die begin van die Bybel en die einde van die Bybel, hoe dit by mekaar kom nie, en al die goeders wat daarmee gepaard gaan. En hoe Johannes 1 vers 1, wat in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was self God, hoe dit inspeel by, in die begin het God die hemel en die aarde gemaak. Hoe daai goeders met mekaar koppel. So is ongelooflik belangrik om te onthou, en ek sê dit oor en oor en oor, moet nie my woord vat hier op nie, gaan lees die Bybel. Het staan alles in die Bybel, woord vir woord, dit wat ek sê, en dit wat ek nie gesê het nie, hou my verantwoordelik daarop, en sê vir my, dit wat jy gesê het, waar kom jy aan dit? En dis hoekom ons dit bietjie in 'n ander formaat gaan maak. Die Engels het vir my 'n mooi woord, dis teaching, met ander woorde, ek staan daaronder, jy het 'n papier en pen en skryf, en jy gaan my stop op staan en sê, Morney, verduidelik gou daai, ek verstaan nie wat daar aangaan nie. So dis hoe ons dit gaan doen, want wat is die doel van Pinkster? Waar kom Pinkster vandaan? Waar het ons begin met hierdie hele ding van ons doen Pinkster? Want dit was, Gerard het dit laasweek gesê, Pinkster was hierdie ding geweest, dit was eintlik Pinkster bidure, en waar kom dit vandaan? As hier in die 1840s, ek dink daar rond, het Andrew Murray dit Suid-Afrika toe gebring om revival, om vernuwing in die kerk te bring, en daarna die kerk half ontplof.
Maar dit voel vir my half, die kerk het inblou, die kerk het half op homself ingeval op die oomblik. So my idee vir hierdie week is regtig om weer mense opgewonde te maak om die Bybel te vat en oop te maak en daarmee te begin. So dit is die hele gedeelte gaan daaroor. So dis om na die Bybel te kyk met nuwe oë, om agter te kom dis 'n lewende woord van God waar die skrywer, wat die Heilige Gees is, die inspirasie was agter dit en wat hy by jou was. So kyk, met dit alles agter mekaar gaan ons nou heeltemal spring na 'n ander gedeelte toe waar ons by Psalms is. Psalms skakel in by Genesis, wat inskakel by Johannes, wat inskakel by Handelinge. En Handelinge is hierdie gedeelte waar ons weet as jy Handelinge 1 en 2 lees, dan verduidelik dit waar Jesus na sy opstanding, toe hy uit die dood het opgestaan was hy op aarde. Dis die een ding wat ek kan nie dink by myself, hoekom sal 'n mens uit die dood uit opstaan en nie direk na jou pa toe gaan? Maar vir 40 dae lank het Jesus nog op aarde rondgeloop. En hy het sy tyd saam met sy disippels spandeer en daar het ongelooflike belangrike goeders gebeur gedurende daai tyd wat ons baie keer heeltemal mis. En een van die goed wat die heel belangrikste is wat Jesus gedoen het gedurende daai tyd, was dat hy moes vir almal wat daar te doen gehad het met hom, moes hy vir hulle verduidelik het, luister hierso, julle moet wag op die Vader se belofte. God het 'n belofte gegee, my pa het 'n belofte gegee, maar julle kan nie nou gaan doen wat julle moet doen nie, julle moet eers wag tot sy belofte in vervulling, tot vervulling gekom het. So wat sou gebeur het? Die Heilige Gees sou uitgestort word, en dan sou hulle gedoop geword het met die Heilige Gees. Ons spring 2 tree terug, almal het nie die Heilige Gees gehad voor dit nie. Ons mis dit baie keer. Daar was paar mense wat die Heilige Gees tot hulle beskikking gehad het, die res van die mense het nie die Heilige Gees gehad nie. Ons lewe in een van die beste tye van alle tye ooit, want die Heilige Gees is by jou. As jy Ou Testament geleef het, het jy nie die Heilige Gees by jou gehad nie. Dan moes jy tempel toe gegaan het die hele tyd, om daar te gaan hoor, want die priesters en profete het die Heilige Gees by hulle gehad, en hulle het vir jou vertel wat aangaan. Jy moes elke liewe dag of elke tweede dag moes jy 'n offer bring om jou sondes tot niet te maak. Om te repent, om jou sondes vir God te gee. Julle, hoe maklik doen ons dit nou? Here, vergewe asseblief my sondes. Amen. En jy bedoel dit. Jy sê dit nie net nie, jy bedoel dit. Daar's die offergawe afgehandel, ons hoef dit nie meer te doen nie, omdat die groot offer gedoen is reeds. So, dis die belangrike gedeelte wat gebeur het gedurende daai tyd. Daai tyd het Jesus gesê, as mens kan ek nie oral gelyktydig wees nie, maar as Heilige Gees, God het gesê, as Heilige Gees kan hy oral wees gelyktydig. So dis hoekom hy die mense die Heilige Gees gegee het op daai stadium. En dan sê Jesus vir hulle, en as julle die Heilige Gees gekry het, dan gaan julle uit, en julle verkondig my woord. Waar? Jerusalem, dis waar hulle was. Judea is die streek waarin hulle gebly het. Samaria is net langs Judea, en na die uithoeke van die aarde. Met ander woorde, wat sê dit vir my en jou? Waar begin jy met die evangelie verkondig? Jou buurman. Ek weet, ons is baie, dis belangrik om daai te doen. Om evangeliste te hê op ander plekke, en dis belangrik. Maar dis nie jy nie, tensy jou God jou roep vir dit. Wie is jy? Jy's hierdie ou, Jerusalem, jou buurman. Ek wil nou nie sê, steek hande op jy, maar wie van julle het al julle buurman genooi om saam kerk toe te kom? As hierdie een ou wat elke oggend, net voordat hy kerk toe gegaan het, dan stop hy en dan stop sy buurman langs hom. En dan sy buurman sy golfsak oor sy skouer. Dan sê hy vir hom, waartoe gaan jy? Dan sê hy, gaan golf speel. Dan sê hy vir hom, waar? Dan sê hy, by daai en daai golfbaan, yes, dis die mooiste linksbaan, en dit lyk so, en dit lyk so, en dit lyk so. Dan sê hy, waartoe gaan jy? Dan sê hy, nee, ek gaan kerk toe. Dan sê hy vir hom, okay. En dan gaan hulle eie pad. Week na week het dit gebeur. En eendag toe sê die golfer vir die kerk ou, hoor jy het seker 'n vreeslike boring kerk.
Hy sê vir hom, hoekom? Hy sê vir hom, elke keer as ek en jy met mekaar praat, vertel ek vir jou van hierdie ongelooflike golfbaan. Jy het my nog nie een keer van jou kerk vertel nie. Hoeveel van ons is skuldig daar? Wat ons mense het rondom ons, wat ons net nie saam nooi kerk toe nie. Statistiek het bewys, ek dink so iets soos 78% van mense wat tot bekering kom tot bekering omdat iemand hulle genooi het saam met hulle. Wanneer laas het ons iemand genooi en gesê, kom saam met my kerk toe? Want hier is die wonderlike gedeelte, jy het net so lank verskonings en dan hardloop jy uit verskonings uit en dan gee jy maar in. Wear them down with kindness. Op 'n stadium gaan hulle ja sê. So met ander woorde, begin by jou huis, begin in Jerusalem. En dis toe presies wat gebeur het, as Jesus is met hemelvaart, is hy weggeneem, en dan gaan sy disippels wat saam met hom daar was, ek wil nou nie sê, ek gaan vraag van nie, maar kan julle onthou, waar is Jesus opgegaan hemel toe? Op watter berg? Op die Olyfberg. So hy is daar so, en hy gaan op in die hemel, en hy gaan weg, en dan gaan hulle terug, en hulle hou in Joodse tradisies, wat sê, jy mag slegs 'n sabbatreis ver loop. Dis 880 meter, dis so ver het was in daai tyd. En van die boventrek af, tot van die bopunt van die berg af, 880 meter. So met ander woorde, en hoekom is dit belangrik? Want die Jode het streng by hulle reëls gehou. So Jesus het seker gemaak, die afstand van waar hy was, tot waartoe hulle moes gegaan het, is presies reg. Want hoekom? Dan kan jy nie draaie loop nie, jy moet direk stap tot daar, en as jy daar gekom het, moet jy daar wag, want jy mag nie beweeg nie, want dan neem jy te veel tree, en dan gaan jy buitekant die wet. Kyk die lyn. So dan het hulle hierdie sabbatsreis gevat, en hulle het in die boventrek waar hulle net nou was, het hulle by mekaar gekom, en daar het hulle gewag op God se belofte wat hy vir hulle gaan gee. En hulle het een ding gedoen daar. Een ding. Hulle het in eenheid, eensgesindheid gebid. Hulle het in eensgesindheid gebid. Hulle het gebid vir 'n spesifieke doel. Wanneer laas het ons saam gebid vir iets? Eensgesind. Wat ons sê, kom ons bid as gemeente saam vir hierdie. Ons bid ongelooflik min saam vir iets spesifieks. Maar hulle het iets verstaan, daar's ongelooflike krag in gebed. Daar was 120 mense plus minus gewees. Jesus se ma en sy boeties was daar gewees. En hulle was besig om hierdie gebed te doen. Die enigste ander ding wat gebeur het, is Judas is vervang met Matthias, wat ingekom het. Hy is ingelood en toe het hy deel geword van die disippels, maar die res van die tyd het almal eensgesind in gebed volhard. Dis wat hulle gedoen het. Hoe lank bid ons? Hoe lank bid jy? Ek vraag jou weer, hoe lank bid jy? Kyk gou 'n bietjie, as jy toets jouself, as jy weer bid, dan probeer jy 'n bietjie langer bid as wat jy altyd doen. 10 sekondes nadat jy oor jou normale tyd gaan, dan begin jou gedagtes dwaal. Want ons het nie meer daai ek sal dit doen en ek gaan by myself, want jy moet jouself dit inoefen. Dis nie iets wat net gebeur nie, dis soos enigiets in die wêreld, jy moet jouself inoefen om gekonsentreerd op een ding te bly, en om jou brein te leer, ek is nou besig met God. Ek is nie besig met ander goeders nie, want dis waar die duiwel sy krapplekkie kry, is daar. Want sodra jou gedagtes na iets anders toe gaan, dan kom het 'n probleem. So as jy Bybelstudie doen, net so 'n bietjie side note, Bybelstudie doen, gebruik 'n Bybel, moenie 'n tablet of 'n telefoon of iets gebruik nie. Want daai telefoon sê ting, en dis waar jou gedagtes is. Wat was die ting gewees? Ek wil gou, dis 'n WhatsApp of is 'n e-mail. Gebruik jou Bybel. Gebruik 'n fisiese Bybel as jy Bybelstudie doen. Bly weg van tegnologie af. Great ding, maar nie vir dit nie. So nou is dit hierdie mense wat daar wag. So Hemelvaart en Pinkster is so 'n entjie uit mekaar uit, ons weet dit self, en dit het
in dieselfde tyd geval, daai tyd het hulle 'n klomp feeste gehad. Een van die feeste se naam was die fees van die weke. Of die Sabbatsweek, dit sou dieselfde gewees het. En dit is in hierdie tyd wat daai ouens so gesit en bid het. Dit is gehou 7 weke na Paasfees, wat gelei het daartoe dat die woord Pinkster ontstaan het. Want Pinkster beteken letterlik 50. So 50 dae na Hemelvaart is dit Pinkster, en dis waar die woord Pinkster vandaan kom, en dis waar die Heilige Gees uitgestort is. Mettertyd is dit met die fees van weke gekoppel, met die fees van die weke is dit gekoppel. Hoekom is dit belangrik? Hoekom sê ek vir julle daai inligting? Want die disciples het die volgende 7 psalms gebruik om te bid gedurende daai tyd. En dis ook in lyn met die skepingsverhale. As jy gou vir my daai kan opsit. Psalm 24 is gelyk aan dag 1, 48, dag 2 ensovoorts. So jy kan deur dit gaan en dan kyk jy hoe die lyne loop tussen dit. Want hoekom is die psalms belangrik geweest? Die psalms was, die Jode van daai tyd het die psalms, die 150 van hulle letterlik uit hulle kop uitgeken. En Jesus haak by die psalms aan op 'n stadium. Want die psalms is hierdie weer. As jy die eerste een vat en jy die laaste een vat, dan sien jy die lyn wat daar deurloop. Want die eerste psalms is gesange gewees. Die eerste psalm gaan oor die vreugde om in God se teenwoordigheid soos 'n boom te floreer. Psalm 1, die vreugde om in die teenwoordigheid van God soos 'n boom te floreer. Klink dit nie vir jou soos die skepping waar dit begin het nie? En dan gaan ons na Psalm 150 toe, die laaste psalm, wat sê, alles wat asemhaal, moet die Here prys. So hy begin deur te sê, hier's die skepping, in die skepping gebeur daar 'n klomp goeders, en aan die einde is alles wat in die middel is, moet God met alles wat hy in hom het, moet hy hom eer. Weer is daai lyn wat deurloop. So dit wys terug na die skepingsverhaal. Jesus vind in die psalms die woorde om met die mense te praat en met God te praat oor homself en vir die mense te verduidelik. Hoekom psalms? Weer, hulle verstaan dit. So as Jesus goed uit psalm uit aangehaal het, of uit die psalms uit aangehaal het, het die gehoor presies geweet waaroor hy praat. So as hy iets gesê het, dan herhaal, o ja, dit staan daar, en dit staan daar. So dit maak vir hulle sin. So kan jy vir my die eerste een kan opsin, is in Psalm 110, vers 1, dan praat Jesus hier met die fariseërs. Hy is besig om met hulle 'n gesprek te hê. En terwyl hy met hulle hierdie gesprek hê, probeer hy sy goddelikheid aan hulle verduidelik. Want dit is nou so goed om dit met 'n wiskundige te probeer verduidelik, want hulle glo nie in sy goddelikheid nie. Hulle sê hy is nie God nie. En dis waarvoor Jesus gekruisig is. Dis een van die redes hulle het gesê hy is God en hy het gesê hy het gesê hy is God en hulle het gesê hy is nie. En dan sê Jesus hierso vir hulle Psalm 110 vers 1. Die Here het vir my Here gesê. Die Here het vir my gesê Here. Met ander woorde, God het vir my gesê, dis Elohim daar. God het vir my gesê, Here, met ander woorde, Jahwe, het vir my gesê, sit aan my regterhand, tot ek jou vyande aan jou onderwerp het. So Jesus sê daar vir hulle, die vyande sal op 'n stadium onder my val. Kom ons dink gou 'n bietjie vorentoe, wie was Jesus se vyande op daai stadium? Die kerkmense was sy vyande gewees. En dan was daar 'n klomp mense soos die Romeine was ook sy vyande gewees, want hulle het hom gekruisig. Wanneer is die vyand aan God se voete gelê? Die soldaat, en ek wens ek kan dit sien. Ek gaan eendag vir God sê, speel net vir my weer daai toneel af, waar daai soldaat so sy spies in Jesus se sy steek en wat die water so uitvloei en waar die aardbewing so gebeur en wat hy so staan. En ek dink dit met een van daai wat hy sê, hy was waarlik God. Iemand wat nie eers glo nie, sê hy was waarlik God. Met ander woorde, die vyande is aan God, aan Jesus se voete gelê. En dan Psalm 118, volgende een,
Vers 22 en 23 praat Jesus weer hier met die priesterhoofde en die fariseërs en al die mense wat rondom hulle staan, en hy praat van homself en hy sê daarso, die klip wat deur die bouers afgekeer is, juis hy het die belangrikste klip in die gebou geword. Dit is deur die Here gedoen en 'n wonder in ons oë. Daai klip, die beter vertaling vir dit, is nie verkeerd nie, maar die beter vertaling is 'n keystone. 'n Keystone was daai tyd gebruik, julle sal dit nog baie keer sien, ek dink buitekant ons kerk is dit ook so. Dit is so 'n steen wat in die middel van die deur gemaak is, hierso, so sê nou maar dis die deur, dan sou dit so gewees het, hy lyk so skeef. En al die ander klippe is rondom hom gepak so. As jy die keystone uithaal, val die hele mure mekaar, hy hou alles aan mekaar, hy is die ankerpunt. Dis ons is verwar het hoeksteen, dink ons altyd is op die hoek, dis nie die hoeksteen nie, dis die keystone, is daai ene. Hy sit in die middel, as jy hom uithaal, dan val alles in mekaar. En dan sê Jesus hierso, julle vat my uit, julle besigheid gaan in mekaar stort. En dis wat gebeur het. Die hele Jodendom het in mekaar gestort, omdat hulle hom uitgehaal het. So weer eens bewys Jesus hom daarso, dat hy die hoofdoel is. Dan Psalm 35 is vers 19, moenie dat hulle wat sonder rede my vyande is, hulle verlustig in my leed nie. Moenie dat die wat my sonder aanleiding haat, hulle verlustig in my leed nie. Jesus sit met hierdie lyding, en hy interpreteer sy lyding deur dit. Hy sê vir hulle, julle haat my, julle sien niks goed in my, maar dan haal hy hierdie gedeelte aan om vir hulle te wys, dit is waar dit vandaan kom. Dan aan die kruis self, in Psalm 22, en baie mense verstaan hierdie gedeelte heeltemal verkeerd. Ek het al baie keer gehoor wat mense vir my sê, ja, maar hoe kan Jesus God wees as hy dan vir God vra, hoekom het hy hom verlaat? Maar dis nie wat Jesus doen nie, want Psalm 22 vers 1 sê, my God, waarom het u my verlaat? Wat was die woorde van Jesus aan die kruis? My God, waarom het u my verlaat? Jesus het nie gegaan en 'n vraag gevra nie. Hy het 'n statement gemaak. Hy het vir hulle gesê, nou, ek gaan nou groot woord vir julle gee, groot woord vir die dag, het is 'n messiaanse profesie. Kan jy hoor in Messiaan, Messiaan, 'n Messias profesie, wat hy geprofeteer het, met ander woorde, dit wat geprofeteer is, dit wat geskryf is oor Jesus duisende jare terug, het waar geword, toe hy dit sê aan die kruis. En aan die kruis sê hy daar, my God, waarom het jy my verlaat? Wat hoor die mense aan die onderkant, wat onder die kruis gestaan het? Hulle hoor nie Jesus wat God bevraagteken nie, hulle hoor hier's 'n profesie wat tot vervulling kom. Dis belangrik om dit te onthou. My God, waarom het u my verlaat? En dan Jesus se eie woorde, Psalm 109, vers 4, wat sê, my liefde beantwoord hulle met vyandskap, en dit terwyl ek nog altyd vir hulle gebid het. Wat het Jesus die hele, wie is die hulle? Ons, die mense wat hom te nakom. Wat doen Jesus nog die hele tyd? Hy bid vir ons, hy train. Wat is Jesus se doel? Ek sê altyd, want nou die dag het ons gepraat oor, dis moeilik om die Triniteit beteken God, die Godhead is die Engelse woord vir dit, wat nogals vir my mooi is. Die Triniteit het elkeen net sy rol. As ek vir jou sê, gee vir my 'n eier aan, dan breek jy nie die eier oop en jy haal die geel uit en jy gee vir my die geel nie. Dis die geel van die eier. As ek vir jou sê, gee my 'n eier aan, gee vir my die hele eier. Maar die eier bestaan uit 3 goed. Hy bestaan uit 'n dop, hy bestaan uit wit en hy bestaan uit geel. Al 3 is 'n eier, maar elke ding het 'n doel. Die dop sorg dat die goeders binne in nie sleg word nie. Die wit is daarso om kos te gee vir die geel, sodat die geel kan groei, of andersom. Kan nou nie onthou. Maar dis die punt rondom dit. So daar's 'n doel vir elke liewe ding. Daar's 'n doel vir elke gedeelte van die Triniteit. Wat is Jesus se doel? Jesus se doel is om tussen God en ons te staan. Hy is die vredemaker. Hy is die ene wat vir God sê, hoe asseblief, Vader, wees hulle genadig. Moenie so erg op hulle wees nie. Wat doen ons? Dit. Vyandskap.
Jesus bid vir ons, Jesus tree vir ons aan, vir ons in, en wat doen ons? Ons val hom aan. Ons liefde, sy liefde aan ons word beantwoord met vyandskap. En dan Psalm 22 vers 19, hang Jesus aan die kruis, en voordat in die kruis hang, dan sê hy, wag, hier's nog 'n profesie wat vervul gaan word. Duisende jare voor die tyd geskryf. Jesus het geen beheer hieroor gehad, niks. Hy het dalk beheer gehad oor die woorde wat hy gespreek het, maar hieroor het hy nie beheer nie. Hulle het my klere onder mekaar verdeel en vir my kleed het hulle geloot. Wat het hulle met Jesus gedoen? Sy klere van sy lyf afgeruk en hulle het dobbelstene gegooi om te besluit wie kry sy klere, want hulle wou dit nie skeer nie, het was baie werd geweest. Weer messiaanse profesie wat tot vervulling kom. En dan die laaste ene is Psalm 69 vers 22 wat sê, toe ek honger was het hulle vir my gif aangebied en toe ek dors wou hulle vir my asyn laat drink. Wat het hulle vir Jesus gegee terwyl hy aan die kruis gehang het? Is jy dors? Asyn. Op 'n hisoptakkie. Daar's ook baie daar rondom, ons wil eendag daaroor praat. Op 'n hisoptakkie wat hulle dit vir hom gee. En dan wil Jesus dit drink nie. So want Jesus sê, julle wil vir my eintlik gif gee. Want die ander ding is ook, die goed wat in die asyn ingemeng was, en dis belangrik om te weet, was 'n tipe van 'n middel gewees om, dis soos pynpille, om jou pyn minder te maak. En Jesus het gesê, nee, ek gaan nie want wat doen enige goeders wat chemies is? Dit tas ook jou brein aan tot 'n mate. En Jesus het gesê, hy wil clear-minded in dit ingaan. Hy wil nie die mekaar raak nie. So dis hoekom hy dit nooit gedrink het nie, want hy wil reg kan dink. En dan sê Jesus hulle, dit werk nie so nie. Wat is belangrik? Wat sien ons raak is of wat belangrik is? Die disippels het hierdie psalms gebid. Hulle het nooit stil gebly oor. Hulle het hierdie psalms gebid. Hierdie psalms het 'n belangrike gedeelte gespeel in hulle lewe. Dit wys na die skepingsverhaal toe wat al verby is. Maar dit wys ook na Jesus toe wat nog kom. En dan sit die, of wat al weg is, en dan sit die disippels hier so, en hulle is besig om hierdie psalms te bid. Maar in die Ou Testament, toe dit net psalms was, voordat Jesus daar was, wat het hulle met die psalms gedoen? Presies wat dit sê. Ons ken dit as psalms en gesange. Ons het dit gesing. En die psalms is ook verbind aan die ark. Daai ding waarin die tablette was. Want wat het die ark, wat was die belangrikheid rondom die ark? Die ark het oral saam met die Israeliete gegaan. Toe hulle deur die woestyn is, ons gaan nou daarby kom, toe hulle oral was, as hulle oorlog gehad het hulle die ark tot stilstand gebring daar waar hulle was, om vir mense te sê, God was saam met ons en dis hoekom ons die oorlog oorwin het. Dis nie op ons eie gedoen nie. God was saam met ons gewees, dis hoekom ons die oorwinning het. Die ander ding wat ons ook moet besef rondom hoe dit in hierdie Jode se kultuur in was, en hulle het nie net die psalms gesing nie, hulle het dit ook opgevoer. En dit was letterlik 'n ding gewees van, daar het 'n klomp van die mense buitekant gestaan, buitekant die tempelpoort, en dan was daar mense binnekant gewees. En dan sou die mense buitekant die tempelpoort sou gestaan en geroep het, meer amper soos 'n skree, en hulle sou gesê het, maak die poorte oop dat die magtige koning kan inkom. Dis die ouens buitekant, sê vir die ouens in die binnekant, maak die poorte oop dat die magtige koning kan binnekom. Nou jy maak nie net 'n deur oop daai tyd nie, selfs vandag. Jy maak nie net 'n deur oop nie. So wat is die volgende? Wat is die logiese redenasie? Wie is hierdie magtige koning? Dit sê hulle van binnekant af. Wie is hierdie magtige koning? En dan sê die mense aan die buitekant, die Here, sterk en geweldig, die Here, oorwinnaar in elke stryd, wys na die ark toe, wat wys na die oorlog toe, wat wys dat God se teenwoordigheid by dit is die hele tyd. En dan is die deure oopgemaak, die mense het ingekom, sodat dit 'n simboliese handeling is van God is tussen ons, Jesus is tussen ons. Daai ark wat hulle rondgedra het, was die sigbare verteenwoordigheid van God in die woestyn. God was saam met hulle in die woestyn gewees. Hierdie ark trek die hele tyd saam met hierdie Israeliete die hele woestyn rond. Wat trek nog saam met mense die woestyn in? En ons mis dit baie keer.
Toe hulle die woestyn ingaan, wat is voor hulle die hele tyd? Dag, wolkkolom, nag, vuurkolom. Wat's agter hulle? Ons vergeet baie keer daai ene. 'n Engel, wat hulle beskerm van agter af. Hulle trek die woestyn in die hele tyd, maar wat is saam met hulle die hele tyd? Die ark. En elke keer as hulle op 'n plek kom wat hulle rus en wat hulle stop, dan sit hulle die ark neer, hulle slaan 'n tent oor die ark op, en dit is die tent van ontmoeting. Wat beteken ontmoeting? Is waar jy by mekaar kom. Wie het wie ontmoet daar? God was daar gewees vir hulle. Wie lei hierdie Israeliete in die woestyn? Wie is die ou wat saam met hulle stap hele tyd? Moses. Hoekom is dit belangrik? Lyn. Dis belangrik vir die volgende. Stop gou daar, gaan ons aan. Psalms vra een groot vraag. Wie's rein? Wie mag in die teenwoordigheid van God kom? As jy deur Psalms lees, is dit die ding wat voorkom die hele tyd. Wie's rein? Wie mag in God se teenwoordigheid kom? En op daai oomblik is die antwoord niemand. Niemand is rein nie. Niemand kan daai vervul nie. Net Jesus is rein om voor God te kan verskyn. God seën sy mense, hy bring vir hulle vrede en rus. Hoe? Deur Jesus. Want Jesus sê op 'n stadium, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. Ons gaan, om dit aan te haak by Genesis, by die skepingsverhaal, ons gaan baie taai vrae hierdie week wat kom. Vrae wat ons, ek dink nie noodwendig altyd oor gedink het nie, of nie wil dink oor. En ek wil, en hiermee sluit ek vanoggend se goeders af, die inleiding sluit ek af. Ek gaan een van hierdie taai vrae vra, maar ek sal hom dan beantwoord ook. Soort van. Wie het Genesis geskryf? Wie weet wie het Genesis geskryf? Moses. So nou, sien julle nou weer hoe loop hierdie lyn? Genesis beteken letterlik die oorsprong of die skepping of die begin. Dis wat dit beteken. Dis wat Genesis, die woord Genesis beteken. En dis deur Moses geskryf. Nou, wanneer Moses geleef het, daar's 'n klomp verskillende, maar dit was plus minus in die 15de eeu voor Christus, wat Moses geleef het. En hy het saam met die Israeliete, die 40 jaar die woestyn ingetrek, en wat het Moses nog geskryf? Die graad 6 sal hierdie goed ken, want hulle het dit nou die dag gedoen, die eerste 5 boeke van die Bybel. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium, dit word toegeskryf aan Moses, dit staan bekend as die Torah of die Pentateeg. Penta beteken 5, teeg beteken houer, 5 boeke wat in die houer kom, die Pentateeg. Staan as dit bekend. Moses het dit geskryf. Nou is my volgende vraag. Hoe lank het Moses na die skepping geleef? Die eerste dag. 2600 jaar plus minus. Sien julle die probleem waarmee ons nou sit? 2600 jaar, nou skryf Moses oor wat begin het heel in die begin. Wie was daar gewees om dit neer te skryf? Niemand. Dit was net God. En eventually het Adam opgedaag, Adam en Eva, hier aan die einde. So waar kom daai inligting vandaan? En hier is die belangrike gedeelte, en dit is nou, hoekom ek sê, dis die moeilike vraag. So, hier was, in die tyd wat Jesus geleef het daar 'n historikus geleef, met die naam Josefus. Dit is baie geskiedenis, maar is belangrik. Josefus, hy het geleef in dieselfde tyd as wat Jesus geleef het op aarde. En wat hy gedoen het is, hy sê, hy het navorsing gedoen en hy het gesien, daar was 'n ou en hierdie naam sal ergens uitspring, Methuselah. Al gehoor van Methuselah? Die oudste persoon wat ooit geleef het, 996 jaar as ek reg is. So hy het gelewe 996 jaar, maar hy het baie lank geleef, hy het baie naby aan die begin van die skepping geleef. En Methuselah het gegaan en hy het al hierdie goeders wat gebeur het nou. Hoe doen ons navorsing? Hoe skryf ons iets?
Jy gaan haal 'n klomp boeke en jy praat met mense en jy skryf dit neer en jy maak dit bymekaar. Methuselah het presies dieselfde gedoen. Al verskil is, hy het nie papier gebruik nie, hy het pilare gebruik. Een wat van bakstene gemaak was en een wat van klip gemaak was. Jy ken dit, die meer bekende naam vir dit is 'n obelisk. Sit gou daar op, hoe lyk 'n obelisk? Dis 'n obelisk wat hulle opgesit het. Dalk groter, dalk kleiner, maar hy het 2 sulkes neergesit. Een van steen en een van klip. En hy het die hele eerste gedeelte van die Genesis het hy daarop neergeskryf. En wat gebeur het is, Josefus sê dan daar, Methuselah se naam beteken letterlik, as hy doodgaan sal dit kom. So, Methuselah het al die goeders neergeskryf, en net voordat hy dood gegaan het, en dit is nou volgens OG, nou ons kan nie hierdie goeders presies bewys nie, maar hoor net gou God se vinger hierin, het Noag daai 2 pilare gevat en hy sou dit op die ark gesit het. En hy sou dit gevat het. En toe Noag eventually op grond gekom het, het hy daai 2 pilare gevat van bakstene en klip, en dan het hy gegaan en hy het dit ergens in Arabië gaan plant. Het hy dit gaan neersit. So, ons kan hierdie goeders nie 100% bewys nie. Die enigste pluspunt vir my van hierdie storie is, dit word generasie na generasie na generasie vertel. En wat vir my nogals belangrik is rondom dit is, of dit nou waar is of nie waar is nie, dit is die enigste logiese denkwyse, want Josefus kan ons bewys het geleef gedurende Jesus se tyd, al die skrifte wys dit, Josefus het hierdie goeders gaan navors, en ons skryf tog mos uit ander mense se navorsing uit. Ons weet wel, Moses het dit geskryf, en dit maak vir my sin, dat dit van daar af kom. Waar kom Moses vandaan? Ons weet nou waar kom Josefus vandaan, ons weet waar het hy dit gekry, hy het dit vir Noag gegee, en Noag het dit ergens gaan plant. Nou, maar hoe pas Moses in hierdie hele storie? Kan julle onthou, Bessie Mandjie? Kyk weer God se vinger in hierdie hele ding. Moses word in 'n bessiemandjie gesit. Hy gaan af in die rivier, die farao se dogter kry hom, hy word gevat na die tempel toe, of na die koningshuis toe, wat ook al jy die ding noem. En dan op daai stadium word hy geleer om te skryf, hy word groot gemaak soos 'n koning. Wat gebeur met Moses? Op 'n stadium, hy weet in sy hart, want onthou hy het 'n ruk lank saam met sy ma groot geword. In sy hart weet hy is nie 'n Egiptenaar nie. Hy stap eendag, hulle is besig om die slawe te verniel. Moses raak omgekrap, hy slaan 'n slaaf dood, begrawe hom onder die sand. Hulle kom agter, dis Moses moet vlug vir sy lewe. Waar hardloop Moses verby om uit te kom waar hy toe op die ou en 'n paar vrouens vat? Persië. Waar is die obelisks geplant? Persië. En dan sê die verhaal, sê dan verder, dat Moses het hierdie pilare gevat, en terwyl hulle in die woestyn getrek het hy dit geskryf. Het hy daai goeders oorgedra, sodat dit vir die res van die wêreld tot einde kan kom. So soos ek sê, hierdie storie kan nie 100% gesê word, dis die waarheid nie. Maar as dit is, en ek ken ook my God, hy kan ongelooflike goeders doen. So hoe ons die storie gekry het, weet ons nie. Ons weet Moses het dit geskryf, en hierdie is vir my 'n goeie punt om daarby te kom. En dan kom ons by Genesis 1. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. En net in daai paar woordjies gaan ek julle môre die hele aand besig hou. Met daai paar woordjies. So kom môre aan terug, en dan gaan ons aan. Julle verstaan nie hoeveel van daai goeders kom uit, waar God, dit is net, ek is erg opgewonde. So kom join my van volgende week af, of van môre af, en dan praat ons oor al daai goeders. Here, ons wil vir U dankie sê, dat ons kan weet, daar was 'n begin. Here, en om so ietsie weg te gee, as daar 'n begin is, moet daar 'n einde wees.
Here, en dankie dat ons kan weet wat die einde is nou al. So Here, gaan saam met ons waar ons nou hierdie week ingaan, Here. En ek vra vir U werk in elke persoon se hart hierso. Werk in hulle harte dat hulle buurmanne en buurvroue en mense nooi om saam te kom, dat ons kan praat oor hierdie ongelooflike skepingsverhaal en hoe as ons deur dit gaan en ons sien alles, hoe U elke ding in die fynste detail beplan het, dat ek gee nie om wie jy is nie. As jy daarna kyk, kan jy nie vir my sê, daar's nie 'n God daar buite nie. Kan jy nie vir my sê, hierdie is beplan deur 'n wese, deur 'n wat ook al mens U wil noem, as hulle nie aan U glo nie. Dit moet deur iets anders te beplan word, wat die intellek het, wat nog nie gesien is nie. So Here, laat ons dit kan beleef, en dat ons kan agterkom, hoe ongelooflik lief U vir ons is. Want Here, U wys dit vir ons in die skepping. So Here, gaan saam met ons. Soos ek sê, sit vir ons daai helm van verlossing op. Verlos ons verstand, dat ons kan agterkom, U is die Alfa, U is die Omega, U het hierdie goeders gedoen. U het 'n nuwe mens gemaak. U het vir Adam en Eva gemaak. En dan kom U en dan is U die tweede Adam, wat vir ons die verlossing bring, sodat ons siele kan hemel toe gaan. En dat hierdie gemors lywe wat so vol sonde is, dat dit kan agterbly, sodat ons weet, ons gaan 'n nuwe liggaam kry, wat perfek gaan wees. So Here, gaan saam met ons. Here, maak almal opgewonde oor wat voor lê. Amen.